Goeiemôre almal, maandagoggend, dit is die 17de Maart, die jaar 2025, se lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber en vandag gaan ons 'n bietjie gesels uit God se woord uit oor verlossing. Soos die Here Israel uit slawerny in Egipte verlos het, verlos hy sy kinders van sonde. Vra jy mense wat hulle moet doen om in die hemel te kom, vertel hulle jou dat hulle 'n goeie lewe moet lei. Maar wie kry dit reg om 'n goeie lewe te lei? Jesus se lewe en gelykenisse kom demonstreer dat al wat ons nodig het om verlos te word is om te roep, Here, help. Ons hoef nie eens na God toe te gaan nie. In Jesus het hy klaar na ons toe gekom. Halleluja. Kom ons lees hierso uit God se woord uit Lukas 21, hier vanaf vers 25. Die profetiese rede, die koms van die seun van die mens. En daar sal tekens wees aan die son, die maan en die sterre en op die aarde benoudheid van nasies as in hulle radeloosheid wanneer die see en die branders dreun. En mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld sal kom, want die kragte van die hemele sal geskit word. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom in die wolke met groot krag en heerlikheid. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Toe vertel hy hulle die gelykenis, let op die vyeboom en al die bome. Net soos hulle bot, weet julle van self, as julle dit sien, dat die somer al naby is. So moet julle ook weet dat die koninkryk van God naby is, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat alles gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar pas op vir julle self, dat julle harte nie miskien beswaar word deur swelgery en dronkenskap en die sorge van die lewe, en die dag julle skielik oorval nie. Want soos 'n struik sal hy kom oor almal wat oor die hele aarde woon. Waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Ek wil graag Petrus se waarskuwing ook vir ons deel, hier vers 31, en die Here sê, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. So ons moet waak en bid, want ons het 'n groot vyand en sy naam is Satan. Maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie ophou nie, en as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. En hy het vir hom gesê, Here, ek is gereed om saam met u selfs in die gevangenis en in die dood in te gaan. Maar hy antwoord hom en sê vir Petrus, die haan sal vannag nie kraai voordat jy 3 maal geloon het dat jy my ken nie. Maar kom ons wees bedag daarop, dat die Satan ons wil sif soos koring, en hy wil hê dat ons moet afvallig wees van die Here. Kom ons staan vas in ons geloof, want ons verlossing is naby. Halleluja, kom ons bid en vra die Here om ons net te help. Halleluja. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons lê ons lewe voor die troon. Here, ons kan niks doen nie, ons kan nie onsself red nie, ons kan nie onsself vergewe nie. Here, baie dankie vir u vergifnis, dat u kom en u was ons skoon, Here, wanneer ons kom en ons bely en ons erken, Here, dat ons het u nodig. U is ons God, ons Vader, ons verlosser. Here, baie dankie dat u ons versterk in ons binneste. Here, en ons kan niks uit onsself uit doen nie, maar dankie dat u ons redder en verlosser en saligmaker is. Ons wil u net loof en prys en eer. Here, seën ieder en elkeen in hierdie dag en alles wat hulle aanpak. Amen en amen.